Storytyd julle. Vir die van julle wat my nie ken nie, my naam is Cindy. Ek is 'n tuisbly mamma van 3. My man werk weg van die huis af, 9 maande op beslag. Hy's op die H2A program. En ek het op 'n punt gekom in my lewe waar ek my man by die huis soek. Ek is gatvol vir skuld. Ek is gatvol dat daar nie geld is nie. En om die hele tyd nee te moet sê vir jou kinders, it's not very nice. Toe het ek gaan navorsing doen oor hoe om geld te maak aanlyn. Ek het op die Legacy Builders program se ads afgekom en ek het mense begin follow op TikTok vir 8 maande lank net om seker te maak dit is legit en dit is nie 'n sham nie. En eventually het ek ja gesê om my lewe te verander, my gesin se lewe te verander. So, as jy meer inligting wil hê oor die Legacy Builders program, comment vir my ready en ek stuur vir jou die inligting aan.